Ek wil vanoggend so voorgesê net vir u kom bring dit wat die Here vir my gegee het en hoe dit gaan kom, dit is in God se hande. Amen. Ek praat in die week met iemand en ons praat so rondom dit wat in kerke aangaan en hoe mense dinge in die kerk verander. Hoe Pinkster besig is om, kan ek sê, te verdrink in die kommersiële kerkwêreld. En kom ons vergeet van Pinkster. Kom ons praat oor die werking van God se Heilige Gees. Weet ek praat met hierdie persoon en ons staan so in gesels en ek vra die vraag, ek sê, maar wanneer laas het julle die krag van die Here ervaar? Wanneer laas het die gawes gemanifesteer in julle kerk? Wanneer is daar 'n taal of 'n uitleg of wat iemand 'n taal en praat sê nie, maar ons doen dit nie eintlik nie. En dis hartseer. Dis baie hartseer. Ons is 'n Pinksterkerk. En as ek kyk na ons wat aan die gang is, dan sien ek dat people are changing and it's all becoming more to please man. Amen. Than anything else. Yes. En weet jy wat, kind van God, ek wil vandag vir jou sê, ek het maar eens met vriende al gepraat en ek is Pinkster. En ons is 'n Pinksterkerk. En weet jy wat? Die bestaan van Pinkster lê in my en jou hand. Amen. Want as ons dit nie gaan uitvat en verder vat nie, wat gaan word? Die kerk is besig om so gecommercialized te word en dit is net dit begin meer en meer gaan oor mens as wat dit gaan oor enigiets anders. En weet jy wat, ek wil vandag sê, dat die kerk sit die pot mis. Yes. Want kerk het nooit gegaan oor my en oor jou nie. Amen. Kerk het gegaan oor hom as gekruisigde. Die een wat is, die een wat was, die een wat nie gaan kom. Nou vra ek, as die woord vir my sê, Jesus is en bly dieselfde. Sy gees bly dieselfde. Yes. How can you not let it manifest in your midst? Hoe kan jy dit? Ek verstaan dit nie. En wie wat, kind van die Here, die kerk, God kom vir 'n kerk. Hy kom vir 'n bruid, maar hy kom vir 'n bruid wat hom verwag. Yes. Ek bid vir herlewing in hierdie plek. Maar hoor my, toe ek vanoggend die getalle so kyk en my gemoed sak so 'n bietjie op my skoene toe. Kom wat ek by my boodskap ingesit het en my op en ek sê, maar weet wat? Ek bid nie vir herlewing van honderde mense wat hier moet instroom nie. Nee. Weet jy wat verbid ek? Dat God die fondamente van hierdie plek sal skud. Dat sy krag sal beweeg soos wat nooit van tevore. Want jy sien, hierdie plek, hierdie kerk, is nie OPB entertainment services nie. Nee, dit sal nooit wees. Maak nie saak wat wie vir my sê nie. Hierdie is oudtydse Pinksterbedieninge, waar Pinkster nog Pinkster is, waaroor dit gaan oor die woord van God en niks anders behalwe die woord van God nie, en sy gees wat moet beweeg en niks anders as dit nie. En ek beloof dat ek hele dag van tevore gesê het, if His Holy Spirit is not welcome here, as ek sal hom by die deur eers uit. Want weet jy wat, ek sê vanoggend vir my vrou, die hartseer ding is, ons het al gepraat in die paar weke oor die salwing en oor die krag van die gees van God. En terwyl ek in my kantoor sit en besig is en ek sê vir een of my vrou, ek het iets heeltemal anders in gedagte gehad.
Maar dit is asof dit aangaan by dit. En as die Here wil, gaan ek volgende jaar, vroeg volgende jaar, gaan ek noem dit 'n kursus of nee, dit sal nie sê teaching nie, ek sukkel met baie goeders, ek is nie so geleerd en geregimendeerd nie. Maar ek gaan 'n kursus aanbied rondom die Heilige Gees. Amen. Want weet jy wat? Ons almal praat oor die Heilige Gees. Maar verstaan ons regtig wie hy is? Verstaan ons regtig wat hy is? Wat hy doen? Verstaan ons die gawes? Verstaan ons hoe dit werk? Want dit is die ding, die Heilige Gees is my en jou bestand. Dis dit wat my en jou gaan staande hou en jou aan die ander kant uitbring. Wat jy sien, en moet my nou nie verkeerd verstaan nie. Ek wil jou sê, waar staan die kerk vandag? Toe Elia op die berg Karmel staan, en die Baal profete staan daar, en die altaar is opgerig, en hy staan daar uitgesonderd alleen, en 850 Baalpriesters staan om hom, en vra, waar is jou God? En wie wat, dit is waar die kerk staan, want kyk wat om ons aangaan. Die mense hier buite wil weet, waar is die ware God? Want elke tweede jaar rap op sy maat, teken sy eie prentjie oor wie en wat God is. Maar dit is tyd dat die kerk sal terugkom by hierdie woord, wat vir jou kan sê wie en wat God is. Amen. Maar jy sien, hier is die groot ding, want dit is wat ek vir jou wil sê. Ek en jy kom ook soms op jou lewe, op die berg Karmel, waar die manne teen jou opstaan en sê, maar nou waar is jou God? En kan ek vir jou ietsie sê? A feel good message, en net 'n lekker diens, gaan nie vir jou die antwoord gee nie. Maar die krag van 'n God wat lewe, wat met vuur uit die hemel sal antwoord, die Heilige Gees krag, dit is dit, wat jou gaan staan daar aan die ander kant wat nie. Want dit is waaroor dit gaan. Dit gaan nie oor net 'n ou lekker feel good message nie. Ek is so bly ek is anders geroep. Want ek sê nie so nooit te veel, ons het daar al 'n paar mooi boodskappe gehad. Maar ek hou daarvan as die Here baie keer vir ons net so 'n bietjie in die kraag gryp en sê, maar kom net bietjie. Kom bietjie terug op die pad waar jy moet wees. Maar jy sien hierdie aangeplakte besigheid. Dit werk nie vir my nie hoor. Ek weet nie of het vir julle werk nie, maar I don't mind it. Maar weet jy wat die ouens probeer 'n gimmick maak, hulle probeer, dan hoor van 'n Kandolini gees. Wie nog hoor daarvan? Dis 'n naaping. Hulle probeer. Maar weet jy wat, daar is niks. Brenn my weer af jou gesê, maar hoe weet jy? Jy sal weet, wanneer God se krag gaan werk. Amen. Want weet jy wat? Daar is geen krag. Hoor my mooi kerk. Daar is geen krag groter en beter as die krag van my Here Jesus Christus. Amen. Dit is nou tyd. Weet jy wat? Hulle kan kom met hulle gimmicks. Hulle kan kom met hulle smoke machines en ek weet ek kan sien so'n gramme voor plat en vast op die goed, maar wie, ek verstaan het nie. Van 'n kerkjie op die blaf. Nou het hulle 'n fotoshot hier van die agteraf, van die hoek van die. Wie jy, dit lyk soos 'n nightclub. Die rook blaas hier uit en is blou en groen en ligte. Hulle het tot 'n stroomblight in die kerk. Jy weet, wat probeer hulle doen? But there's nothing like old-time Pentecostal religion, waar die Gees van God werk en die fundamente skud en wie wat mense verander sodat jy 'n hand op hom lê. Want die Here Jesus Christus se Heilige Gees, God die Heilige Gees, is die een wat die bande breek. Hy is die een wat die juk van jou skouers aflig. Hy is die een wat jou losmaak. Hy is die een wat jou vrymaak.
Jy staan in die kerk en die band speel die rook staan, man. Hulle breek 4 snare die hele diens. Maar jy stap vir dieselfde. Maar kom bietjie in 'n kerk waar die krag van God val. Amen. Jy's 'n ander mens. Ek wil regtig nou so 'n bietjie begin. Kerkhouse is in die ou tyd. Jy man gaan op die kwaad raak. How long was the services in the tent? Daar was nie tyd nie. Daar was nie tyd nie. Ja, maar jy moet nou onthou. Jy kan 'n persoon se aandag hou vir net so lank. Dan weet ek nie wat gaan hulle maak as nie. Because boy, we're gonna dance around the crowd. Ons gaan die naam van die Here God wat alles niemand gesê. Die halleluja's gaan klink soos donderweer. Jy gaan nie kan sê, hoor ek moet nou gou huis toe gaan nie. So, kan ek 'n simpel grapie maak? Die halfuur stilte, ek weet waar dit eintlik gaan. Maar die halfuur stilte is vir daai mense. Daarna is dit maar verby. Vir ewig en vir altyd en dan gaan ons sê die naam van Koning Jesus groot maak. Amen. Halleluja. Daai groot waarde in die salwing van God. Weet jy wat so voorreg is dit vir ons om in 'n plek van aanbidding te kan staan en te kan ervaar wat ons vanoggend ervaar. Weet jy wat so groot voorreg het ons om in 'n diens te kan staan waar die Here iemand gebruik om 'n woord te bring in die troonkamers van God. En dan kyk ek baie keer so oor kerke en ek praat nie met van hierdie oor die algemeen. Dan kyk ek hoe mense reageer. Because they don't know what they're dealing with. They don't know who they're dealing with. En is hartseer om te sien waar dit gaan. Want daar's groot waarde daarin vir my en vir jou. Jy sien, ek weet nie, en dalk pik ek nou mense, maar ek kan nie verstaan wanneer die Here besig is en die krag van die Here werk en die Gees van God bedien mense. Dan sal jy nie een keer staan, nie sal jy by die venster uitkyk. Jy kan sien, jy kyk nou. Ek weet nie of jy iemand in die straat sien verby loop, maar hy is nie geïnteresseerd in dit wat jy aangaan nie. Dit is hartseer. Maar jy sien, dit is hoekom ek hierdie kursus volgende jaar wil aanbied. Want die mens ons moet begin verstaan wat dit is wanneer God se Gees beweeg. Ons moet begin verstaan waaroor dit gaan. Want jy sien, daar's gawes wat die Here vir ons gee. Daar is dinge wat gebeur wanneer die Gees van God begin beweeg in 'n plek en ons moet verstaan waaroor dit gaan. Want weet jy wat doen die Heilige Gees krag in jou en my lewe? Dit hou ons staande. Dit is, ek sien baie maal dat ons as kinders van die Here, baie kinders van die Here, sit magteloos, kragteloos, en hulle weet nie wat se kant toe nie. Maar ek dink dit is omrede ons nie verstaan wie en wat God se Gees werklik is en wat dit vir my en jou doen nie. Want jy sien, die woord sê vir my in Handelinge 1 vers 8. Ons het laasweek het ek ook gesê, die 2 weke terug voor dit, dat die Gees van God gee vir jou en vir my krag. Dit verander jou as mens. Handelinge 8 vers 1. 1 vers 8, sorry. Hy sê, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Julle is nie loop met 'n blaai sin, jy kan maar net as jy wil notas maak. Die tweede vers wat ek vir jou wil aanhaal is
Lukas 24 vers 49. Hy sê, kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle. Maar bly julle in die stad Jerusalem, totdat julle bekleed is met krag uit die hoogte uit. 2 Timoteus 1 vers 7 sê, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. 1 Korintiërs 2 vers 4 en 5. En my woord en my prediking was nie oor reddende woorde van menslike wysheid nie, Paulus is hier aan die woord, maar in betoning van gees en krag. Want wat gebeur wanneer die krag van God oor jou vaardig raak? Dit is dan wanneer wonders en tekens op begin plaasvind. Micha 3 vers 8. Maar ek is waarlik vol krag deur die Heilige Gees van die Here. Efesiërs 3:16, dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid om met krag versterk te word deur sy Gees in die innerlike mens. Weet jy hoe belangrik is die Heilige Gees in jou en my lewe, kind van God? Maar ons verstaan dit nie altyd nie. Weet ons my sê, dat mense verstaan nie die drie-eenheid van God nie. Want God en die Heilige Gees en Jesus Christus is hier. Amen. As God se Gees beweeg, is dit God se hand wat beweeg. Maar ons praat baie maal, kan ek sê nie herhalend, ek kan dit sê nie regte woord. Maar we don't acknowledge the Holy Spirit as much as we do Jesus Christ and God. But they one. Ek weet nie of ek met iemand praat in die plek volgende nie, maar die Heilige Gees gee vir jou en my krag. Dis hoekom daar soveel mense sit en hulle is kragteloos, hulle weet nie wat se kant toe nie. En dis hoekom ek sê dit is belangrik dat ons al verstaan, weet wat die Heilige Gees is, hoe hy werk. Want jy sien, hier is die sleutel. God se Gees, die Heilige Gees van God. Al is hy toegelaat om hier te wees, en hy is nie welkom nie, sal hy nie hier beweeg nie. Amen. En daar is die skrif in die Bybel, ek weet nie, jy allemaal seker al gehoor, mense sê die Heilige Gees is 'n gentleman. Daar is nie die skrif wat het sê nie, maar deur die skrif kom dit tevoorskyn dat die gevolg trek dat hy is 'n gentleman. Yes. He will not force himself on you. He leads, he guides, he convicts, and he speaks, but he does not control or overpower your will. Glad nie. He works with your willingness, not against it. Yes. Hy gaan jou nie forceer nie, want dis nie wie hy is nie. He does not force himself on you. Openbaring 3 vers 20. Hy sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. En as jy die geklop hoor en die deur oopmaak, sal ek inkom en saam met jou 'n maaltyd hou. Maar weet eens, dis 'n doen godsdiens. You need to hear, you need to acknowledge, you need to accept, and you need to say, please come in. Hy breek nie die deur oop en skop die deur af om jou uit te kom nie. Hy klop en hy wag vir jou om oop te maak.
Die woord sê dit. Hy het gegaan om vir ons plek te berei. En as hy nie gaan nie, kan die Vader nie die Heilige Gees na ons te stuur, die beloftes nie. Wat gaan die Heilige Gees doen? Hy gaan ons lei. Hy gaan ons leer. How does he lead you? Wie kan ons sê? Gryp jy aan die kraag, sleep jy in die gang af, tot die voor wie maak? No. He doesn't do it. He does it gently. He doesn't push his control away. Hy doen dit sagkens. Romeine 8:14, want almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Kan ek ook gou vra, wie het al ooit die Heilige Gees teëgestaan? Yes, jy is right. Ons almal het. Ons almal het. Ons resist the Holy Spirit. We try and keep him at an arm's length. Maar hoe baie maal praat die Gees van God, hy stem nie met jou. En met jou uitkom maar, jy kan ek maar. Jy voel gelei, jy moet jy by my kom staan. Maar jy kan nie. Jy voel nie. Want wat gaan die mense sê? Kan ek vir jou sê in my eie lewe, dat dit al gebeur. Want ek in het hier staan en voel ek, ek moet net op my knie sak, met my gitaar, sonder my gitaar, maar ek moet net in kontak kom met die Here, maar dan dink ek vir myself, maar wat gaan die mense dink? Want almal is besig hier en dit is Pinkster herlewing en die manne koordans en dit is net wonderlik. Maar die Gees van God sê vir my, kniel en buig voor my en roep my aangesig. En ek besef, die mense gaan nie so maak met op, man. En weet wat se ontmoeting het ek dalk nie gemis. Daai dag oor my ongehoorsaamheid. He can be resisted. Ons sien dit ook in Handelinge 7:51. Ek kan ook nog van die Bybel het die mooi insit. Ek weet ons lees dit nou nie in die konteks nie, maar sien wat ek vir jou probeer sê. Julle hardnekkiges en onbesnedenis van hart en ore. Julle weerstaan altyd die Heilige Gees, net soos julle vaders ook, so doen julle. Can you imagine as God se Gees? Omdat ons praat van die Godheid. He can do anything that he wants. That he wills. Kan jy vir een oomblik dink as God se Gees homself op jou afforceer? Would you be able to resist it? No. You won't. Jy sien, dit is hoe ek vir jou sê, jy moet, wanneer jy die gedop hoor, wanneer jy die inspraak hoor, moet jy ag gee op die stem van die Heilige Gees. He convicts. He condemns. Johannes 16 vers 8 sê, en as hy kom sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Maar hier's dit. Sy oortuiging is sag. Dis diep, dis liefdevol. Dis nie geweldig, gewelddadig of vernederend nie. Ons het nou dag het ons daaroor gepraat met my ma se huis. Die woord leer my, wanneer God se Gees beweeg, wanneer God deur gawes manifesteer, sal dit tot stigting van die gemeente wees. Amen. Nie tot vernedering nie. Weet jy wanneer ook mense verneder? Wil jy sê wanneer? Dat ek nou lelike taal gebruik, en nie kanseltaal. Wanneer die skinnerbek in die kerk,
na die pastoor toe hardloop, want hy het nou vir Rico gesien iets doen. Pastoor, jy gesien. Nou kom die pastoor, en hy kom toe sê, en hy sê, Here sê, Rico, hoekom sê jy dit en dit en dit? God is nie daar om jou om te verneder vir ander mense. Mense laat om dit te doen. Dit maak my, ek is ons heilige toon. Maar jy sien, wat ons nie verstaan nie, is dat hy werk in sagmoedigheid met jou en my. Ja, die woord gaan uit. Daar is 'n woord wat hard uitgaan, maar wat ek vir jou sê, dit sal tot stigting wees, nie tot afbreek. Ek het op 'n stadium in 'n diens staan ons en ek sien 'n persoon buite staan en hy kom nie in waar ons besig is om te bid nie. En hy staan in die plan en loop sy wange. En ek sê vir hom, wat gaan? Hy sê vir my, dit voel of God my met 'n mes in die rug gesteek. Ek sê, maar ek verstaan nie. Hoe kom voel jy so? Hy sê, nee, want dit, en dit, en dit, en dit was gister vir my gesê. En weet jy wat, ek wil vanoggend vir jou net 'n waarskuwing rig. Moenie na elke ou wat na jou toe kom en sê, die Here sê, dit vat en hardloop nie. Ja. Wees baie versigtig. Ja, die God kan jou dalk reprimand. Hy kan jou dalk reggaan met jou terug. Maar jy sal nooit in jou lewe voel of God jou met 'n mes in die rug gesteek het. Dis nie wie hy is nie. Galasiërs 5:22. Maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. En weet wat? Die Heilige Gees sal alleenlik werk binne sy raamwerk, sy identiteit, wie hy is. Nie wie ek en jy wil hê moet wees. So as iemand vir jou kom en sê vir jou, die Here sê, doen jouself 'n guns. Gaan bid daaroor. Vra vir die Here, Here bevestig dit vir my in die woord. Of op een of ander manier, want hy sal jou antwoord. Hy sal dit bevestig. Want hy gaan nie toelaat dat vals jy by die probleem is. Ons is baie keer so wil net heeltyd hoor. Wil net heeltyd hê. En ek sê nie dit is nie vir die Here af, maar wees versigtig. Want ons baie mense wat vir jou sal kom sê, maar so sê die Here. En dan die Here dit nie noodwendig gesê. Wat sê ek vanoggend vir jou? Ons as kinders van die Here kan nie sonder die Heilige Gees. Nie toe ek gebore was nie, tot ek sal sterf, sal ek nie dit anders wil hê as om die Gees van God aktief in my lewe te hê. Want sonder dit kan ek nie bestaan. Weet jy hoe awesome is dit, as jy, soos 'n vanoggend bid ek hier, en ek sê, Here, wil jy net vir ons 'n woord gee? En ek dink al weer toe ek wil bid, ek sê die Here moet 'n sin vir iemand hê. Want die Here weet, as ek bid vir iets, dan vra ek vir bevestiging altyd. Want ek kan vra net eers vir jou kry, ek is volgende voor toe en wat gedoen het. Maar weet wat? Dis bevestiging. Dis hoe God se Gees werk. Ons kan nie sonder die krag van God se Gees nie. Want ons sal nie staande kan bly. Ons gaan nie ander kant kan uitkom
as 'n ou wat dit gemaak het nie. Hoor mooi, hy sal nooit op die top nie. He'll never stop convicting you, but he will never ever force himself. So die vraag is basies dit: hoe belangrik is die Heilige Gees vir jou en my? Ofwel, ek weet hoe belangrik vir my is. Hoe belangrik is God se Gees vir jou? Hoe belangrik is God se aktiwiteit, hoe hy aktief binne jou beweeg? Hoe belangrik is dit vir jou? Hoe belangrik is God se werking van sy Gees in jou en my lewe? Het jy nog tyd vir die Heilige Gees? Maak ons nog tyd? Het ons nog tyd vir die Heilige Gees werking in ons dienste? Is jy oop vir die inspraak van God se Gees in jou lewe? Want dit is belangrik dat jy sal wees. En nie net vir jouself nie, maar wanneer jy met ander mense deel, wanneer jy met ander mense werk. Ek gebruik nou my vrou as 'n voorbeeld. As ons in die laaste 7-8 jaar wat ons aktief in die bediening besig is, opgestaan het en mense gaan sien het wat aan ons toe kom, of mense wat berading of hulp nodig het, en afsprake met jou maak om rede sekere situasies, as ek en my vrou soontoe gegaan het, uit ons eie krag, ons eie insig en ons eie wysheid uit, kan ek vandag vir jou sê, het ek met 'n baie groot probleem gesit. Dis belangrik dat wanneer jy met iemand werk, wanneer jy met iemand deel, in jou daaglikse gebed voor jy in die huis uitgaan, vra God se Gees om jou te lei deur die dag, om jou te gebruik in die dag, om jou die insig te gee. Hoeveel keer gaan ons in situasies in? By die werk. Dan sê ek myself, Vader, ek weet nie hoe ek dit doen nie. Want as ek hierdie ding so kyk, dan verstaan ek nie lekker, hoe gaan ek dit doen nie? Maar weet jy wat, maak nie saak nie, wat die omstandighede is nie. Vra God om jou te help. Vra sy Gees om jou te lei. Want weet jy wat, in alle aspekte help God ons. Jy sien, wanneer ons met mense te doen het en probleme te doen het, ek kan vandag vir jou sê, ek ken myself, en hoe ek is, en hoe ek was. En as ek met myself uit na mense moet luister met hulle probleme, dan sê maar luister maar weer word groot. Want dit is baie maal, dit is, maar ons moet gelei word, sodat ons, soos God se Gees is, die mens kan hanteer. Want Jesus was vir ons die voorbeeld. Hy het ons gelei, hy leer ons, sy Gees lei ons. Ons moet altyd deur die Gees van God vra vir leiding, vir 'n geopende oor. Want ons is afhanklik van die leiding van God se Gees. Ek weet hierdie was dalk nie vanoggend die tipe boodskap wat ons almal gewoond is nie, maar soos ek vanoggend gesê het, ek gaan nie verskoning vra vir dit wat ek gekry het nie. Ek staan vanoggend hier en ek weet waar ek my boodskap vanaf gekry het, en ek weet hoe ek dit gekry het. En om hierdie rede wil ek volgende vir jou sê dat ek het vir iemand 'n boodskap in hierdie plek vermaak. En die Gees van God vra vanoggend vir jou, is ek nog welkom in jou lewe? Is ek nog welkom in jou lewe? Want hy wil met ons bemoeiings maak. Hy wil met ons op pad stap. Hy wil met ons beweeg. Hy wil in ons werk. Hy wil deur ons werk. But we need to be willing to say, yes, Lord, I surrender to you.
U wil in my lewe, nie buite nie. Die Here sê sy ons. O die Here is my herder, die Here sal my ontneem nie, my naam en my leerling, en vroeg my vader. Now waters vanishes, full and now waters vanishes, in piety. In piety.